Dis Dinsdagoggend die 28ste Augustus, 'n lieflike dag in Kaapstad. Ek moet vir jou sê, eintlik die perfekte dag om weer eens 'n droom waar te maak. En dis wat ons gaan doen, ons is by die Tygerberg Hospitaal. Ons gaan iemand kom verras wat al vir 18 jaar lank bedlend is. En ons gaan vir haar sê dat ons haar Gospel Skouspel droom gaan waar maak. Dit gaan fantasties wees. Kom ons kyk. Want ons gaan vandag Monique Gabriëls se droom waar maak om na die Gospel Skouspel toe te gaan. Monique is 'n langtermyn pasiënt van ons. Sy het al hier gekom toe sy omtrent 2 jaar oud was. En die probleem is sy het 'n probleem met haar wervelkolom wat haar spinale koord aantas. Die areas wat haar asemhaling beïnvloed, werk nie heeltemal goed nie. So dit beteken sy is verlam en sy benodig 'n ventilator of 'n masjien om haar te help om asem te haal. Dis iets waarna sy al baie jare uitsien. Die logistiek was altyd vir ons 'n probleem om dit te kon reël. En ons is nou hier vandag omdat ons vir jou 'n baie baie groot verrassing het, hopelik 'n droom vir jou gaan waar maak. Nou ons weet jy droom nou al vir baie lank oor die Gospel Skouspel. Ons het baie goeie nuus. Die waar te sê, alles is gereël, alles is in plek. En as ek na iemand soos Monique kyk, wat ek in haar sien is 'n ongelooflike positiewe gemoed en die ondersteuning van mense soos Radio Tygerberg en van julle wat bereid is om hospitaal toe te kom om mense te ondersteun, maak 'n groot verskil en dit kan mense se gemoedere verskriklik verbeter.